Terug op lig, Maloti FM 97.1. Dit is Sondag, die vierde Sondag van Paastyd in hierdie jaar van 2026. Hierdie Sondag is gewoonlik bekend as Goeie Herder Sondag, veral uit Johannes hoofstuk 10. Daarom 'n paar gedagtes oor hierdie gedeelte. Die eerste is: My skape hoor my stem. Johannes 10 vers 3 tot 4. Geliefdes, ons leef in 'n wêreld vol stemme, menings, vrese, nuus, sosiale media, almal praat. Maar Jesus sê: My skape hoor my stem. Hulle hoor 'n stem nie, maar my stem. Dit beteken daar is 'n stem wat deur al die geraas sny, 'n stem wat nie verwar nie, maar lei. Die probleem is nie dat God stil is nie, maar dat ons oorlaai is. Ons hoor alles, behalwe dit wat regtig saak maak. Jesus beskryf 'n baie persoonlike verhouding. Hy roep sy skape by die naam. Hy dryf hulle nie, hy lei hulle. En die skape volg hom, want hulle ken sy stem. Nie omdat hulle slim is nie, maar omdat hulle naby is. Miskien is dit vandag juist die uitnodiging. Nie om meer te probeer uitfigure wat en hoe nie, maar om nader te beweeg. Want nabyheid bring herkenning. Hoe nader jy aan hom leef, hoe duideliker word sy stem. En skielik in die middel van al die geraas is daar rigting. En daarom kan ons bid: Here, leer ons om u stem te herken, bo al die ander stemme. Bring ons nader aan u. Amen.